Hartlike goeie môre, kykers en luisteraars, baie welkom by hierdie kanaal. Ek glo en vertrou dat dit met julle almal goed gaan. Dit gaan ook goed op die toer. Ek is baie dankbaar. Ek wou amper sê dis meer as wat ek verwag het. En mense kan dalk miskien dink, "Joh, maar dit kon uh, anders gewees het of wat het 'n mens verwag?" En as ek vir u sê wat ek meer verwag het, sal ek nou-nou uitkom by wat ek meer ondervind het en ervaar het en gekry het in hierdie toer bo al die ander toere wat ek in 23 jaar gedoen het. Jy weet in die beginjare veral wanneer jy nog iets uit die grondheid moet oprig en jy 'n huisvergadering hou met 1 en 2 en 3 en 4 mense en dan kom daai kom ons sê nou maar daai leier bedank of verloor moet Dan moet dit weer gaan oprig in daardie dorpie of daardie stad of daardie voorstad. So ja, maar iets wat my opgeval het, maar ek sal dit nou-nou met u deel. Maar regtig, ek is baie dankbaar. Dit gaan goed. Uh ons het nou al Bloemfontein gedoen of ek en Lourie ry saam met my. Welkom vereniging Wesrand, Pietersburg, Nigelstroom, Pretoria, Nelspruit, Betal, Oosrand, Standerton, Matuba, Tuba. En dan is ons nou nog steeds in Natal, Durban, in Newcastle. En dan is dit natuurlik dan nog uh, uh, in die Vrystaat en dan ook in West-Transvaal. Daar in Klerksdorp se wêreld gaan ons dit draai maak en dan die laaste sal wees Kimberley. Maar ek is baie dankbaar uh, soos ek sê wat ek ervaar kykers en luisteraars, ek gaan nie 'n lang boodskap vandag maak nie. Maar wat ek ervaar 'n baie geestelike gehoor. Ek sal nou weer terugkom hiernatoe. Jy weet ek sit nou onwillekeurig en terugdink aan toe ek in die weermag was by SA Militêre Inligtingskollege. Nou vir die wat in Pretoria bly, julle weet almal waar's Fort Klapperkop. Nou op pad na Fort Klapperkop toe sal jy die ingang sien SA Militêre Inligtingskollege. S SAMIK met 'n k aan die einde vir die Afrikaans en 'n c vir die Engels. So ja, dit is waar ek, noem dit nou maar, geplaas was, gestasioneer was en uh, wat ook al daarmee saamgegaan het. Maar daarbye sa mik dink ek nou terug so vanoggend toe ek so uit die bakkie die lempe en die das en die klere en alles uithaal om dan nou weer vir vir vanaand se vergadering reg te maak. Toe dink ek onwillekeurig terug aan 'n 'n vriend wat ek daar gehad het. A, kyk, daar was gekwy en geweldige kering om om daar te mag ingekom het. Dit is nou maar so jy het laagstens minstens 'n geheime klaring gehad of uh, dan nou 'n uh, uiterschein. Hoe dit ook al sy, selfs die klerke wat daar gewerk het was was gekeerde mense. Uh en uh daarmee saam was dit 'n redelike 'n uh, uh, standaard as ek dit nou so mag sê. Byvoorbeeld die een persoon wat 'n klerk daar was, ek gaan nie die naam en van hom noem nie, maar was uh nie net uh, B prok gekwalifiseer nie, maar ook LLB, met ander woorde advokaat. En hy het eendag my 'n baie interessante verhaal vertel voor hy nou sy diensplig kom doen dit en toe hy gekeer was om 'n klerk te wees daar by Sammik. Toe sê hy hy het, hy het nou B prok geswat en eh uh, ek kan nou nie die detail onthou nie of hy buitemuurs toe nou sy LLB gedoen het en hoe dit presies werk nie maar hy toe nou sy eerste hofsaak hy vertel toe nou vir my van sy eerste hofsaak en hy sê hy gaan koop nou vir hom 'n toga daai lang mooi swart noem dit nou maar 'n mantel wat 'n prokureur of selfs dominius ook 'n toga hy gaan koop hy toe nou vir hom sy toga baie trots hy gaan nou met die toga dis mos nou die eerste keer hy't nou gekwalifiseer En dit is mos nou regtig iets om oor opgewonde te wees. Natuurlik, jare se studies word in daai toga wil ek amper sê en toengestel. En hy gaan toe nou en hy sê hy toe nou die kliënt. Ek kan nou nie detail van die kliënt onthou nie, maar die kliënt van hom het nou vir hom sy storie vertel. En hy sê in hierdie vertel en in hierdie aanhoor van sy kliënt vir wie hy nou moet gaan in die hof staan en noem dit nou maar onskuldig kry of gewen laat kry sê hy het hy was hy so woedend vir die teenparty noem dit nou maar sy kliënt nie die teenparty se prokureur nie want die ou het ons nou niks verkeerd gedoen nie. hy verdien bourig nou maar net die teenparty hy sê maar die, hy hy was so woedend in die aanhoor van sy kliënt se storie oor die teenparty en uh, Hy is toe na nou die daghof toe of die dagbreek toe nou aan wat hy hof toe moet gaan. En in die hof toe die teenpartye se kliënt ook nou die kans kry om te praat of onder verhoor of ondervra te word. Hy sê soos wat die saak aangaan, begin hy so stadig aan sy toga uittrek. Hy sê later is hy meer woedend vir sy eie kliënt as vir die teenparty se so, ou want vir die eerste keer hoor hy toe nou noem dit nou maar die T-partytjie 'n uh, se saak en of lewendig hoor hy hy dalk die papierwerk voor die tyd of 'n dag voor die tyd ek weet nie al daai tegniese werk nie maar die punt is hy besef toe net luister maar sy kliënt is eintlik 'n skurk en die T-partytjie se so, ou toe hy sy storie hoor toe sê hy Jesuslike maar Nou, nou verander jy 'n prentjie. En in die verandering sê hy vir my Gustaf, ek het my toga steltjies uitgetrek. Hy sê toe ook uit daai hof uitstap dat ek hom so klein as wat ek kan opgerol en hom onder my arm gesteek, sodat niemand kan sien dis die prokureur wat vandag so pak gekry het in die hof nie. Nou dit het nou niks te doen met met sake en hofsaake wat ons uh, nou mee besig is of u of ek nie. Die les wat ek wat ek daar uit geleer het is om nooit 'n slotsomme afleiding, 'n gevolgtrekking te maak voor jy nie altyd alle partye se saak behoorlik aangehoor het nie. En ek dink dit is waar regverdigheid kom in in dit wil ek sê is deel van die gehore wat ek bespreek het, is is mense wat nie meer optree uit emosie uit nie. Uh, Ek wil nie sê dit emosioneel klink of ek op sekere mense wat dalk opgetreed se tone trap. Dit is nie die punt hier nie. Die punt is baie eenvoudig. Wanneer jy 'n regsbeslissing wil maak, wanneer jy regverdig in jou lewe wil besluit, dan moet jy eers jou vergewis van al die feite. En die mense wat hierdie vergadering bygewoon het, is my mense en ek sê weet, dit het nou niks met met hofsaake en dinge te doen nie. Dis mense wat nog al die jare moeite doen om die skrifte ondersoek, die profeseë te ondersoek, die vleeslike te ondersoek. Dis mense wat weet waar Eskom staan. Dis mense wat weet waar City Power staan. City Power al uh, onder brink of collapse het ons verlede week gehoor. Want hulle kry 4000 breuke 'n dag in en hulle kan maar 800 herstel. En hulle het in 3 maande soveel onderdele vervang as wat hulle gewoonlik in 'n jaar doen. So dit gaan daaroor dat City Power wat nou Johannesburg, Alberton, daai hele, noem dit maar amper die ou Witwatersrand is, gaan op 'n punt nie meer onderdele hê nie en gaan net nie meer gaan net te veel hê wat nie herstel kan word nie. Want as jy 4000 klagtes kry, jy kan net 800 herstel, dan jy 3200 agterop vir die dag. So dis nie 'n 'n beerdkrag gaan dit nie oplos nie wanneer daai in of so 'n in ineenstorting kom sit die parawer aan onderbrink of kollaps. Wanneer so 'n wanneer hulle in ineenstort, dan is dit as gevolg van te kort aan onderdele en net doeteenvoerig kan nie alles voorsien wat voorsien en herstel moet word nie. So daar's nie beerkrag. Kom ons gee 'n bietjie minder hier. Kom ons maak dit 'n 10 of 'n 8 of 'n 7 beerkrag en ons red die hele stelsel. Ons red die stelsel, die grit Nee nee, dit is 'n ander ineenstorting. Jy gaan nie 'n week later om weer herstel nie, want jy het nie onderdele nie. Jy gaan nie my week laat later herstel nie, want jy's nou al 10 of 20 duisend breuke agter. So, so dis mense in die gehore wat hierdie berekeninge maak, wat hulle self vergewis van die vleeslike fisiese feite van wat in hierdie land aangaan. Hulle is bewus van die artikels oor 'n mislukte staat wat ons inbeweeg van Eskom van city power, van die rand dollar, van die brandstof, van die dollar wat waarskynlik weens Saudi-Arabië onder andere en vele ander redes in diee kan en gaan stort en wat se effek. Dis ingeligte mense. Dis mense wat in 'n gehoor sit wat ek kan in die vra agterkom. Dis mense wat hulle huiswerk doen. Dis mense wat deeglik ondersoek die vleeselike fisiese feite waar waarvan baie organisasies en leiers u meedeel gereeld hulle is op hoogte van dit hulle maar hulle is ook op hoogte van die profeseë en van die skrif die kennis uit die skrif uit die profete uit die skrif uit is hulle baie op hoogte en dit is wat ek in hierdie toer waargeneem het is 'n is 'n baie sterk geestelike Ek wil sê uh jo, klimaat, omgewing, atmosfeer, mense. So wat ek in hierdie toer wat vir my uitstaan bo almal in die verlede is dis vir my asof ek gesit het met 'n baie vleeslike fisiese maar ook geesingeligte gehoor. En dit is vir my baie verblydend want ek het nog altyd vir u gesê Wanneer die vlees en die gees bymekaar kom, luisteraars, kykers, dan is ons by 'n uh, baie finale punt. En dis wat ek hier bespreek het. En iemand wat so na die vlees kyk en na die gees kyk en die skrif ondersoek, dis iemand, as ek dit nou met die regs klerk by Samuk wat 'n advokaat gekwalifiseer was, LLB, BProk geswat het, As ek dit kan vergelyk met sy uitlating of sy verhaal van hy moes hy toe gaan oprol dat iemand net nie sien dis die ou wat so pak gekry het nie en dit wil ek daai lyn trek na u luisteraars u kykers na hierdie YouTube video en dit is wese ingeligte mens wese ingelig in die vlees en die fisiese Wees ingelig in die gees en die profetiese en natuurlik die skrif en dan is u op 'n baie goeie plek. En gaan u nie, ek wil u vergelyking maak. Soos daai regs klerk by Samuk ooit u by wyse van beeldspraak u toga op te rol en skaam te staan nie. Want wanneer iemand nie deeglik ondersoek Wat hierdie wêreld aangaan, wat in Eskom aangaan, wat in die randdollar, wat met die ekonomie, wat nie weet wat sê Dawie Root en wat sê Mike Schuessler en wat sê Magnus # vir ons en al hierdie ekonome van naam. Wat sê hulle almal van Absa ekonome, Standard Bank ekonome, uh wat almal dieselfde trend vir ons begin sê. As jy nie daardie daardie jouself van ge, gaan vergewis Jouself inlig. Ek dink die Bybel sê dit vir ons so eenvoudig. Wieens 'n gebrek aan kennis gaan my volk te gronde. So as jy nie kennis het oor 'n saak nie, in hierdie situasie van ons, kennis oor die toestand van die land, kennis oor die ekonomie van die land, kennis oor SASSA of of wat ook al ons sien, Ramaphosa van nou BTW opstoot en aanpas om SASSA nog te kan uitbetaal nie. Ons weet hoe Pawarin Gordon Minister van Finansiëls was jare gelede, het hy al gesê, hierdie hierdie maand toelaa is nie volhoubaar nie. Hy het dit toe al gesê. Nou as jy daardie kennis nie het nie, gaan jy jou toga oprol en moet hom on onder jou arm uitstap. Maar as jy daai kennis het en jy die kennis van die skrif Hoe die skrif ons hier ondervindings deel van God se kinders, hoe hulle afvallig geraak het, hoe hulle moet terugkom, hoe dit en dat. En dan natuurlik die kennis van die profesie oor wat nou vir ons voorlê en gaan gebeur. As jy daai kennis verwerp. Behalwe dat jy dan ten gronde gaan sê die Bybel ook op 'n ander plek. Omdat jy die kennis verwerp, sal ek jou verwerp. Nie net Jy gaan te gronde gaan nie. Natuurlik gaan jy te gronde gaan die oomblik wat God jou verwerp. Omdat jy die kennis verwerp, sal ek jou ook verwerp. Dit is soos dit is. So luisteraars, kykers, kom ons in hierdie video en dit is wat ek bespreek het. Ek het regtig 'n 'n gehoor of gehore gesien. Sommige gehoor dit selfde as altyd, maar behalwe as hulle skrik, as mense skrik, dan is daar nooit parkeerplek naby 'n saal nie. Dit is nou maar hoe dit is. Daar's mos nie nou iets spesifieks geweest wat mense skrik maak nie. Uh maar daar's nie regtig 'n vreeslike verandering nie. Daar's maar nog altyd die oes is groot, maar die arbeiders is min. Suid-Afrikaners was nog altyd min arbeiders. Dit was nog nooit anders nie. Baie mense gebruik nou sekere redes as verskoning, maar op die einde van die dag weet ek, hulle gaan ook nie aktief wees elders nie. Dis maar net 'n gerieflike verskoning om te sê hier en hier is nou my rede. Ek gaan nou nie meer hier aktief of deelneem nie mee, want eintlik was nie persoon ooit regtig aktief nie. So hier en daar is haar 'n aktiewe. Maar ek kom terug om vir u te sê jy kan nie regverdige besluissing maak. Enige mens in terme van nasionale geopolitiek, internasionale geopolitiek, dieselfde wat ons nou met Rusland sien. Jy kan nou vinnig spring en sê hierdie een is skuldig, daai een is nie. Hierdie een is soveel skuldig, daai een minder. Voordat jy spring en 'n uitlating maak, vergewis jouself eers van feite. En nog verder meer, gaan vergewis jou ook van die verder verlede in die geskiedenis, want dan gaan jy ook die karakter van verskillende volke en nasies gaan jy erken en sien en dit gaan jou baie veiliger noem dit maar ontledingsit van so 'n volk of 'n ras of noem dit wat jy wil. Maar ja, ek dink ek wil maar net met u deel, dit gaan goed op die toer. Ek is baie tevrede want vir my was dit nog altyd van kardinale belang om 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 'n geestesgroepering. En ek sê dit nie in hoogmoed nie, glad nie. Daarmee sê ek nie iemand wat nou nie 'n Suidlander is, is nie geestes glad nie, asseblief glad nie. Wat ek sê is wanneer 'n mense groepering het wat bekommerd is oor die toekoms van hierdie land, wat bekommerd is oor die toekoms van enigiets en daardie groepering skuil by die allerhoogste. Daardie daardie groepering is 'n ingeligte groepering oor die skrif, oor die profesieë en natuurlik die vleeslike ook. Dan dink ek is ons op 'n baie veilige, goeie plek. Want ons hoef nie getalle te hê nie. God sê in sy woord, hy hy het nog nooit gered deur baie deur getalle nie. U kan maar gaan kyk, gaan wys my in die Bybel waar God getalle gebruik. Inteendeel Dis net andersom. Bloedroef 4464 Amabuha min. Die Franse Protestante was min. Die manne wat ons grens opgepas het teen Angola, Suid-Wes-Afrika was min. So ja, oral was het God nog altyd die bietjie. Maar daai bietjie, daai min. Daai bietjie daai min moet by sy naam skuil. Hulle moet by sy voete skuil. Hulle moet hulle wysheid en 'n leiding van hom afsmeek. En dis die Gees wat ek wat ek bespreek het in die vergaderings tot en met nou. U moet 'n pragtige week hê. Ek het dit net vinnig met u gedeel. Alles sterkte, alle seën uh, tot ons weer sien. Dankie. Totsiens.